En Jesus kom groet sy disippels en hy sê vir hulle: "Vrede vir julle. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook." En dan blaas hy oor hulle en hy sê: "Ontvang die Heilige Gees." Ja, dit is weer Pinkstertyd. Ons het die voorreg om saam met mekaar weer in Pinkster te wees. Ek wil graag sommer net vir so 'n oombliekie saam met jou stil word voordat ons vandag by die teks kom stil staan. Here ons Here, vandag wil ons U kom bewonder vir U werk, die werk deur die Gees, dit wat U ook vandag met ons en onder ons en saam met ons mag doen. Ja Here, ons het vir U 'n groot eerbied en mag dit so wees dat ons regtig mag begryp wat dit is wat U met ons wil deel. In Jesus naam. Amen. Ek wil van jou vra dat jy sommer daar waar jy is, gou 'n stukkie papier moet nader gryp of jou telefoon waar jy kan skryf of kan tik of op jou rekenaar of jou tablet. Maak 'n nota, skryf 'n definisie oor wat is regverdig. As jy vanoggend of vandag 'n definisie sou kon skryf oor wat is regverdig. Wat beteken dit vir jou? Regverdigheid. Hoe lyk dit? En dan, terwyl ek dit vir jou vra, is die tweede vraag: dink jy dat die lewe regverdig is? En hoe voel hierdie regverdigheid? Hoe behoort dit uit te speel? En hoe voel jy self as jy dalk nog nie regverdig behandel was nie? Wat was daardie ervaring? As ek dit vir jou sê, dan blaai ek na my Bybel toe en ek maak hom oop hier by Matteus 5 vers 6 en ek lees graag: Geseënd is die wat honger en dors na wat reg is, want hulle sal versadig word. Ek herhaal, geseënd is die wat honger en dors na wat reg is, want hulle sal versadig word. Waarom is dit belangrik? As ons oor regverdigheid of om reg te doen te praat, dan begin ons by waarom is dit vir Jesus belangrik gewees om juis oor hierdie tema te praat? Spesifiek dan ook hier in die saligsprekinge met die bergrede. Dit was belangrik genoeg dat mense dit moes hoor. Daar's iets wat hy by hulle wou tuisbring. Wat sou dit wees? Wat sê die Bybel oor regverdigheid? En as ons vra oor wat sê die Bybel, dan moet ons begin by God se regverdigheid. En is dit iets waarna ons smag of waarna ons verlang, of is dit, hoe verstaan ons dit? Ons blaai sommer dadelik na die Ou Testament toe. En ons sien vir 'n oomblik wat die ouens daar skryf. Ek dink aan Jesaja 61 vers 8, waar Jesaja so dan waar die Here so uit die mond van Jesaja vir die volk kom sê: "In my trou sal ek my volk gee wat ek hulle beloof het. Ek sal 'n ewige verbond met hulle sluit." Ja, reg doen of regverdigheid wat anders te lyk. God hou sy woord. God hou sy beloftes. Dit wat hy vir sy mense beloof, dit gee hy vir hulle. En dit bring ons by 'n geregtigheid of die reg doen wat anders lyk. Jesus self, die vervulling of die beliggaaming, nee, nie of nie en, die beliggaaming van God se beloftes, van God wat getrou is. Ja, dink vir 'n oomblik. Wat het hy vir ons kom doen? Wat het hy vir ons beteken? Hy het nie net vir ons sondes kom sterf nie, meer as dit, meer as dit. Hy het ons 'n nuwe identiteit kom gee. Sy kruisdood het vir ons 'n straf kom dra. Sy kruisdood het vir ons 'n prys kom betaal. Maar dit het verder gegaan. Hy het ook die dood oorwin, die opstanding. Dink aan wat dit vir ons beteken. Wat beteken dit vir ons? Op grond van my geloof in Christus, ja, op grond van my geloof in Christus, het ek en jy ook deel in hierdie regdoen of regverdigheid van God. Ja, ek is met God versoen. My sondes is vergewe, ek is skoon gewas, ek dra 'n nuwe identiteit en ek staan onder die koninkryk van God. Dan mag ek myself vra, maar wat beteken dit? Wat beteken dit dan as ons lees in Jesus se preek, geseënd is die wat honger en dors na wat reg is. Geseënd is die. Dit beteken ons moet reg doen. Hoe lyk hierdie reg doen? Hierdie reg doen begin heel eerste by hoe lyk my houding teenoor God self? Watter plek neem hy in my lewe in? Watter erkenning gee ek hom? En waarna honger en is of waarna is ek honger of dors? Nee, is dit om die regte dinge te doen? Is dit om te lewe soos wat God van my verwag? Is dit om sy wil te gaan soek? Dat ek graag wil leef soos wat hy wil hê ek moet leef. Ja, ek blaai sommer so vinnig weer. Ek dink aan Lukas 10 vers 27, nee, daardie mooi gedeelte waar iemand vir Jesus 'n strikvraag wou stel. Ons sê, hoe gaan hy die ewige lewe verkry? Dan vertel Jesus vir hom hierdie mooi verhaal van die barmhartige Samaritaan. Maar Jesus vra vir hom iets heel in die begin. Wat lees jy in die wet van Moses? En dan haal hierdie man 'n mooi gedeelte daaraan wat ons goed ken. Hy sê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met al jou krag en met jou hele verstand en jou naaste soos jouself. Wat hoor ek daar? Ek hoor die regte ding doen. Die regte ding doen ten opsigte van my verhouding met die Here, maar ook die regte ding doen ten opsigte van my verhouding met ander mense, my naaste. Om die regte ding te doen. Om die regte ding te doen, help my om ook vorentoe te kyk. In hierdie Pinkstertyd is dit dalk 'n geleentheid waar ek myself dit mag afvra. Wat is dit wat ek moet doen? Ja, ons het nou onlangs Hemelvaart gevier. Ons weet, ons sê ons kyk terug en ons sê, ja, ons weet, God hou sy beloftes. Die Ou Testament getuig daarvan, die Nuwe Testament getuig daarvan. Die Hemelvaart het gebeur. Die belofte dat hy weer sal kom. Nou is die vraag, maar waarmee is ons besig terwyl ons vir hom wag? Is ons besig om die regte ding te doen? Is ons besig om met hoop in ons harte te leef en vorentoe te kyk en te sê, terwyl ons vir hom wag, gaan ons doen waarvoor hy ons geroep het en waarmee ons moet besig wees. Terwyl ek dit doen, sien ek in my hart uit na dit wat kom, 'n nuwe hemel, 'n nuwe aarde. Ja, geseënd is die. Geseënd is die wat honger en dors na wat reg is. Mag ek in hierdie Pinkstertyd dalk net opnuut weer herinner word, of dalk net weer weet, of weer besef, hoe afhanklik ek van Christus se geregtigheid is. Ja, volkome genade, sonder dat ek dit verdien, volkome genade. Al wat ek hoef te doen, is ek moet dit glo. En ek antwoord op die Here se genade, deur reg te probeer lewe. Alles wat ek is, en alles wat ek mag wees. Ja, ek kry dit nie altyd 100% reg nie. Dis 'n reis, dis 'n ontdekking. Maar Here, dis waarna ek streef. Dis waarvoor ek honger is. Dis waarvoor ek dors is. En ek wil graag versadig wees. Raak betrokke. Doen dit met dit wat reg is. Ja, wat probeer ons sê? Wat sê ons vir mekaar? As ek daai definisie wat daar langs jou lê, wat jy dalk geskryf het of vinnig getik het, kyk gou hoe lyk daardie definisie. Om die regte ding te doen, hoe sou dit lyk? Hoe gaan ek daarby uitkom? En as gelowiges word ek en jy geroep om wat te maak? Om deel te wees van die regmaak en die heelmaak van die wêreld waarin ons leef. Ja, om die regmaak en heelmaak van die wêreld waarin ons leef. Ek wil graag 'n aanhaling vir jou wys van G.D. Kloete. En hy skryf en hy maak hierdie volgende stelling. Hy sê, want die onreg geskied meestal nie in die bose wat ons doen nie, maar in die goeie wat ons nie doen nie. Mag hierdie Pinkstertyd, mag hierdie saligspreking spesifiek 5 vers 6, mag hy dit op my hart kom lê, dat ek graag die regte ding wil doen en versadig wil wees. En omdat die lewe nie regverdig is nie, mag ek aanhou om 'n honger en 'n dors te hê en te doen en te smag na dit wat reg is, soos dit veronderstel is om te wees. Kom ons bid saam. Here ons Here, baie dankie vir u woord vandag. Here, dankie dat dit vir u belangrik genoeg was om te praat oor geregtigheid. Dankie dat ons weer herinner mag word aan dit wat regtig saak maak in u koninkryk. Ja, Here, dat ons versadig wil word en moet word aan dit wat blywend is. Dankie, Here. Mag ek geseënd wees omdat ek honger en dors na dit wat reg is. Amen.